Hierdie week op Bravoer, ons sien wie is die mooiste man in die land by die kroning van meneer Suid-Afrika. Ons kuier by die Beyerse. Susan, Pietie en Yvonne is deesdae gereeld voor die kameras en in die kollig. Ek is baie trots op my kinders. En die inspirerende akteur Eric Holm praat oor hoe hy die struikelblokke in sy lewe oorkom het. My familie spot my altyd. Hulle sê toe ek my nek gebreek het, was dit eintlik my big break gewees. Dis Bravoer hierdie donderdag aand 8:00, net hier op Kyknet.